Hallo julle en dankie vir die voorreg om vir julle ook 'n gebed te doen by die geleentheid. Maar voor ek dit doen, wil ek net graag sê namens my en my vrou en ons gemeente, ons grootste en innigste simpatie saam met julle vir die groot verlies waardeur julle gegaan het. En dit is ons gebed dat julle regtig die troos en die genade van die Here sal ondervind wanneer hy vir julle dra in tye soos hierdie. Met dit gesê, kom ons bid ook dan saam. Hemelse Vader, na 'n lang tyd van swaar trek, van moeilik leef en oorleef, het U besluit om vir Martha te kom haal. Ons kan U net dankie sê, Here, dat U haar nooit gelos het in haar uur van nood nie en dat U elke oomblik vir haar die rots en die anker was, 'n herder. En Here, dankie dat U haar kom haal het nou na die groen weivelde waar daar rus en vrede is. En ons gebed, Here, is dat U nie net alleen vir haar waar sy nou by U is en sal toevou in die groot liefde en genade nie, maar U ook vir Henny hulle en die kinders en al die familie in tye soos hierdie net sal ondersteun en sal kom dra, dat U self die een sal wees wat hulle trane opdroog, dat U met U liefde en U trou sommer net vir hulle so sal omarm, Here, dat hulle sal weet in hierdie hartseer oomblik raak hulle voete nie die grond soos die skrif sê nie, maar hou U hulle staande, dra U hulle. Here, ons dankie vir die lewe wat U gevorm het toe U vir Martha gemaak het. Ons eer U vir dit wat sy kon doen op hierdie aarde, die nalatenskap wat sy kan agterlos. Maar ons sê ook vir U dankie dat sy op haar reis U leer ken het, op U begin vertrou het en U kom aanroep het as haar verlosser. Here, dankie dat ons kan weet dat hierdie nie die einde is nie, maar net die begin van dit wat nooit ophou nie. Ja, die ewigheid, waar daar nie minute en ure en sekondes is nie. Here, vou hierdie familie nou toe en dra hulle asseblief. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.